Ek groet u op hierdie vrydagmôre. Baie baie dankie dat u saam met my inskakel en 'n voorreg om vanmôre verder te kan deel uit die woord van die Here. Ek vertrou u het 'n mooi week gehad en dat u werklik waar God beleef en ervaar het in hierdie week en in hierdie Vrydag glo ek dit sal ook so wees. Ek wil vanmôre verder met u praat oor ware vriende. En jy weet, die gedeelte waar ons gister gepraat het was in Job. En ek wil vanmôre net so 'n bietjie aangaan rondom dit. As ons gaan kyk, wat ek gister gesê het, jy weet, ware vriende. Weet wat is ware vriende? Daai compassion wat 'n ware vriend moet hê. Iemand bel my gister wat werklik ware vriend is, wat baie na my hart is. En hy sê baie, baie waar ding. Hy sê dat, weet jy, daar's baie kennisse wat 'n mens het. Kennisse is mense wat jou ken, maar hulle het nie daai verhouding met jou nie. Hulle verstaan nie wie en wat jy werklik waar is nie. Nou, 'n ware vriend is iemand wat jy werklik waar deur dik en dun bystaan. Ongeag die omstandighede. Ongeag die situasie. Kennisse is nie vriende nie. Kennisse is mense wat sê hulle ken jou, maar hulle het, die verhouding is nie werklik waar wat het moet wees, die diepte, die echtheid, die compassion wat daar moet wees nie. Dit is nie daar nie. Nou wat ons wil kyk na Job verder, en ek wil net graag so gedeelte lees hierso, ons of môre klaar maak rondom dit. Hy sê daar so dat, dat hulle stem verhef, ook het hulle elkeen sy mantel geskeer en stof op hul hoofde gestrooi na die hemel toe. Nou, die interessantheid hiervan is dat die mantels wat hulle om hulle gehad het, gewoonlik het hulle dit om hulle gebind, om hulle hande mee af te vee in die Joodse traditie, of waar hulle werkte waar kom, hulle vat dit en hulle skeer dit, is dit 'n teken van sonde bewustheid, of van sonde wat jou tref, en dit is 'n teken van berou oor dit wat verkeerd gedoen is, en dit is wat hulle eintlik in Job sy lewe en sien in die hoedanigheid wat hy sit, versla, uitmekaar, verslete, hierdie man wat altyd deur vir ander mense raad gehad het, en hulle kom en hulle skeer dit hulle as teken en bewys, wat het jy verkeerd gedoen? Jy weet, maar hulle kom sit, en die Bybel sê daar, hulle het op die grond by hom gaan sit, vir 7 dae lank en 7 nagte sonder dat iemand 'n woord met hom gepraat het. Nou jy kan vir jouself dink 7 dae en 7 nagte wat hulle by Job sit en hulle praat nie 'n woord met hom nie. Maar net om daar te wees, soms net die teenwoordigheid van iemand om daar te wees, nie om iets te sê nie, nie om te praat nie. Nie om 'n vinger te wys nie, nie om te veroordeel nie, maar hulle gaan sit daar 7 dae en 7 nagte. En die vraag wat ons vir onsself moet vra is, wat het deur hulle koppe gegaan? Hierdie man wat vroom was, hierdie man hulle geweet het hierdie verhouding met God het, vir 7 dae en 7 nagte sit hulle, wat sal jy en ek doen? Ons sal na die eerste paar minute al opstaan, of daar sal iets wees wat ons jaag, of ons het een of ander verskoning, ons moet nou ry, ons kan nie langer bly nie. Jy sien, ware vriendskap, vra nie. Ware vriendskap, wys nie 'n vinger nie, en dit is waar ware vriendskap ook getoets word, en wat is die liefde wat ons het in daai vriendskap? Is daai liefde eg? Daai ware echte liefde van ware vriendskap, of is dit daai oppervlakkigheid? 7 dae, 7 nagte, al wat hulle gedoen het, hulle het gesit, wie weet, oor dit wat hulle saam met Job deurgemaak het, en hulle harte, die omgee, die liefde, het hulle dalk nie eens geëet nie. Dit was 7 dae van dalk van 'n vas tydperk gewees, wat hulle dalk net water gedrink het, maar hulle wys nie een vinger na Job toe, want hulle het hom geken,
Hulle het geweet wie en wat Job was. Maar nie een sê een woord nie. 7 dae, 7 nagte wat hulle by hom sit. En hulle sê, hulle het gesien, en niemand het met hom gepraat het, want hulle het gesien, sy smart was groot. Ek weet, soms moet ons sit en ons moet goed verwerk in ons lewe. En mense verskil van mekaar. Sommige kan goed baie vinnig verwerk. Ander het 'n proses waardeur hulle moet gaan. En die feit dat Job deur hierdie hele situasie gegaan het, en dat hulle hom nie ene vraag gevra het nie, en dat hulle gesien het sy smart was groot, was Job se eie worsteling wat hy in sy hart gehad het. Want onthou, hy het alles gehad. Hy was 'n vermoënde man. Dit het goed gegaan met hom. En ewe skielik word alles weggevat. Wat sal u vanmôre doen? En dis die beginsel, as ons ewe skielik alles in die lewe moet verloor. Alles waarvoor ons gewerk het, word in 'n oogwink van jou weggeneem. Wat sal u optrede teenoor God wees? Ons is so geneig om te sê dis die duiwel. Ons is so geneig om ander die skuld te wil gee. Ons is so geneig om te kyk na ander mense. En dan wil ons die skuld op hulle laai deur te sê, ja, maar jy is die oorsaak van hiervan of daarvan. En Job het hierdie wroeging in sy hart gehad, en dalk sit u in hierdie dag en u het hierdie wroeging in die hart en u sit en u vra, is dit God, is dit die vyand? Weet u wat? God sal nooit iets wegvat wat hy nie vir u beter gaan teruggee nie. En soms kos dit in die lewe dat ons moet sekere goed moet losmaak, moet sekere goed moet klaarmaak, want God het vir ons beter gestoor. En hy toets ons, want hy sien die probleem is, hy wil eers kyk, dit wat ek aan jou toevertrou het, as ek dit wegvat, is jou lewe daarop gebou, of is jou lewe op my gebou? Staan jou lewe op my? Is jou beginsels op my woord? Of is dit gebou op die waardes en die normes van hierdie wêreld oor wat ek besit en wat ek het? En ek dink vir enige mens moet dit ontsaglik moeilik wees om alles te hê en jy kom en jy verloor dit basies in 'n dag. Alles. Nie net 'n bietjie nie, jy verloor alles in so 'n mate dat jy op die asloop sit. Kan jy jouself indink die vernedering? Job wat altyd hierdie woorde van mense gehad het, wat met wysheid opgetree het, wat hy die vermoënde man was, na wie mense altyd opgekyk het, hulle het gepraat oor hom, gespog met hom, al die goed. En nou is dit weg. Kan jy vir jouself in 'n oomblik indink? Jy sien, dis waar jy hart getoets word. Dit is waar jy geloof werklik waar getoets word. Dit is waar daar werklik gewys word wat is werklik binne in ons. Wat is jou fondasie waarop ons gebou het? Waarop ons werklik waar gestaan het? Weet jy, tragies dat wanneer hierdie mat onder ons uitgeruk word, en al die goed weggevat word, dan wil ons ewe skielik alles begin bevraagteken. Net soos Job. En dis normaal, dis menslik. Maar kom ons van terug. Job het gestaan, en hy was 'n vrome man, sê die Bybel. Maar onthou daar was 'n, ek wil amper sê, daar was 'n challenge tussen God en die duiwel gewees. En die vyand het gesê, nee, wat al hoekom hy jou dien, is net oor wat hy het. En ek wil nie vanmôre die vraag vra, as God die toets in hierdie dag, as God die toets in die dag wat voorlê, wat gaan in die hart opkom? As die vyand aan God toe kom en sê, ek challenge jou, al wat Kobus doen is, hy dien jou net oor wat hy het. Weet jy, ons kom, ek en my vrou kom deur hierdie hele situasie, nie van 1 en 2 maande nie, nie van 1 en 2 dae nie, nie van 7 dae nie, maar ons kom deur jare
se beproewinge, hoor mooi wat ek sê, beproewinge waar ons beproefd is, en waar God ons beproef het, en waar ons basis alles verloor het. En dan gaan sit ons, en ons kyk terug in 'n tydperk van 2 jaar, waar ons geen inkomste gehad het nie. As ek praat van geen inkomste, dan praat ek van soos nie 1 cent inkomste nie. En dan wonder 'n mens, hoe gaan jy die einde van die maand jou huis betaal? Hoe gaan jy jou voertuig betaal? Ek het op daai stadium was my seun eerste jaar op universiteit gewees, by Unisa. En ons het sy studies betaal en jy het al die vrae. En jy sit en jy probeer om te kyk na 'n budget. Maar weet jy wat? Jou budget en God se budget sal nooit klop met mekaar nie. Want God se manier is maar net anders hoe hy werk. En wanneer ek aan my vrou terugkyk in hierdie, vir al hy spesifiek die 2 jaar, wat daar tyd was wat die mens in jou hart kom, wat jy jouself net voor God neergooi, en wat jy uitroep en sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek kan nie meer nie. Dan sit ander mense en hulle beplan jou ondergang verder, en hulle kyk, wanneer word jy byvoorbeeld uit die huis gesit, wanneer word jou meubels verkoop, wanneer word jou voertuig teruggevat. Nou wat ek kon doen was bid. Al wat ons kon doen was om die aangesig van die Here te soek, elke môre op te staan en elke môre aan te trek en my gereed te maak asof ek kerk toe moet gaan of as ek bewaan toe moet ook al gaan. Ek het my gereed gemaak, ek het nie gaan sit in die hoekie nie. En dan vra mense my, maar hoe is dit moontlik? Hoe kom jy deur dit? Hoe het jy dit gemaak? As ek vandag terug het, ek weet nie. Eerlikwaar, ek weet nie. Maar een ding kan ek sê, God is 'n getroue God. Want jy sien, daar baie mense by ons gekom, en hulle het steeds hierdie idee gehad, ons handhaaf hierdie hoë lewensstandaard en alles, maar eintlik, as hulle instel, eindelijk het ons niks gehad. Absoluut niks nie. So praal van niks, ja, dit wat hulle in die huis gesien het. Dit is wat die oog gesien het. Maar waardeur ons emosioneel gegaan het. En dit wat ons moes elke dag face en in die oog kyk. Ek dink die mense verstaan dit. 2 jaar. 2 jaar, maar elke maand, ons weet nie hoe nie, elke maand was die huis betaal, elke maand was die voertuig betaal, elke maand was daar krag gewees, elke maand kon ons kos koop. As ek terugkyk, ek weet nie hoe ons dit gedoen het nie. Ek is eerlik, want daar sal tye wees, wat ons net sien, daar gaan geld in ons rekening in, en dis onbekend. Ons weet nie waar vanaf dit kom nie. Was dit maklik? Ek wil vir jy sê, dit was ontsaglik moeilik. Maar wat het ons geleer daai? Dis die beginsel. Dis die beginsel. Sien, 'n ware vriend, is iemand wat omgee, en ek wil nie vanmôre sy naam noem nie, maar hy weet van wie ek praat, want is 'n vriend wat werklik waar ons belang op die hart gedra het, werklik waar omgegee het, nie finansieel was hy daar gewees nie, glad nie, maar weet jy wat, net die feit dat hy daar was, net die feit dat hy geweet het waardeur ons gaan, sy vriend en 'n vriendin, en weet jy wat, ons het nie ons lot by hulle beklaag nie, maar het gebeur. Maar hulle was net daar gewees. En somtijds kon ons net by hulle sit. En weet jy wat, dit was genoeg gewees. Dit was genoeg. En ek wil jy vanmôre aanmoedig. En ek wil jy vanmôre hoop gee. Moenie moed verloor nie. Moenie terugkyk nie. Want as ek terugkyk, dan sien ek ja die swaarheid waardeur ons gekom het.
En as ek so terugkyk, dan dink ek dit was nie lekker gewees nie. En dit was nie, ek is eerlik, dit was nie. Maar die feit dat daar net iemand was, wat by ons kom sit het. Maar die beginsel was, ek het altyd gesê, Here, ondersoek my hart. En as daar iets is, wat nie reg is nie, het jy die volste reg om te doen wat jy doen. Het jy die volste reg om ons glad nie vir ons te voorsien nie. Want Here, as jy my geroep het, sal jy voorsien. Weet jy, ek het altyd gedink, ek moet in die kerk wees. En ek moet daar wees, want God moet vir my daar voorsien. Maar dis die beginsel, wanneer jy weet, daar is 'n God wat jou geroep het, en hy voorsien, en daar is niemand nie, maar hy voorsien op 'n bonatuurlike wyse. En die feit dat daar 'n vriend en 'n vriendin was, wat net by ons gesit het, is al wat hulle gedoen het. Maar dit het ons verhouding met God verdiep. En dit het ons laat besef, wie waardeer jou werklik, en wie is werklik daar vir jou, en werklik wat omgee vir jou. Ja, ons kinders het dit geweet, maar weet jy wat? Dit was vir hulle net so moeilik, want dat ons ma en pa swaar trek, dan voel hulle in hulle hart, hulle trek ook so. Het hulle ondersteun? Ja, natuurlik, hulle het. Maar ek wil vanmorgen vir u sê, kry vriende, 'n vriend wat net by jou kan kom sit, 'n vriendin wat net by jou kom sit, nie 'n woord sê nie, net daar is vir jou, net daar wees vir jou. En dis waarom ek altyd sê, as God jou geroep het, as God werklik waar daar is vir jou, en as jy God glo, onvoorwaardelik, soos wat ons om geglo het, terwyl daar niks is nie, terwyl jy niks sien nie, terwyl jy niks beleef nie, terwyl jy niks ervaar nie, terwyl daar niks in die kaste is nie, niks. Maar nog steeds weet jy, hy is die God van voorsiening. Hy selfde God sal vir u ook deurkom, net soos wat hy vir ons deurgekom het. Mag die Here u seën en vertrou dat u mooi en een wonderlike dag sal hy, en dat hy werkelijk waar in hierdie dag in God sal beleef, sal ervaar, soos nog nooit in die lewe nie. Ek vertrou die Here om hy vooruit te gaan in hierdie dag, en dat hy werkelijk waar God sal vind en ervaar, net soos wat hy dit kan doen. Die Here seën u, gaan in die vrede van die Here, morgen, selfde tyd, selfde plek, ek groet u in Jesus naam, gaan in die vrede van die Here.